slaap nodig as ek die heel nag so lekker kan drink soos ons gisteraand gedrink. Die man het dit lekker gedebreek. Is fokkel, is feste. Kyk wat sê die tyd. Sy is nou nog by die huisie. Die kind van my is al gister aan weg. Eerstejaars student. Rerig, my suster. Laat ek maar opstaan en kyk in die straat af of hulle nie aankom nie. Skel nie, my sister. Die mense kyk vir ons. Asseblief, ek vra jou baie mooi. Die kinders! Huh? Amanda! Dis Krisa! Moet nie so streng op die kinders wees. Steve! Julle verstaan nie. Ek was bekommerd, waar was hulle gisteraan? Het hulle geëet? Waar het hulle geslaap? Het hulle ooit geslaap? Kyk hoe lyk die kind. Rishakie, dit paardiekie steek die wyn nou wegie. Julle het mos 'n lekker tyd gehad gisteraan. Julle kom hier in nie, nie met die drankie. Ek het heel jaar geleer, een student nodig ook een breed. En ek is mis nou al moeg van leer as festival. Jy! Jy praat nie so met jou man nie. Maak dat jy uit my jaartijd kom. Jou ouwers is seker ook al doodbekommerd oor jou. Jy is nou eerste jaar. Jy het 3 jaar oor my kind. Jy kan nie nou jou lewe weggooi nie. Ek het ook 'n lewe. Ek wou gisterand uitgegaan het, Abigail. Kyk hoe lyk jy. Ek weet eens of jy hoor nie. Hallo, kyk vir my. Hoor jy wat ek sê? Moenie in hierdie kort tyd jou lewe vergooi nie, my kind. Dink aan jou toekoms. Jy is my enigste meisiekind. Ek kan jou nie verloor in hierdie tyd nie. Abigail, hoor jy wat mama sê? Hoor jy vir my? As jy in hierdie toestand is, kan enige iets met jou gebeur. Weet jy hoe vat mans advantage van meisies wat in so'n toestand is? Ek was doodbekommerd oor jou. Man, niks het al gebeur nie, man. Ai, my kind. Ek wil nie so hard op jou wees. Ek is 'n enkel mama. Ek sit alles in vir jou. En ek verwag jy moet jou beste gee. Moenie my kind, dat dit alles verniet is. Kom, Abigail. Kom, rus.